groot, U is almagtig, U is krachtig. U is een heilige God, een waarmaker van die woord. Heer Vader, daarom hoef ik niet te vrees nie, ek hoef nie bang te wees vir wat kom nie. Heer Vader, Heer, van dit wat in die onbekende lee, weet ek is al reeds in die handen en in die gedagtes beplan. Heer Vader, ek bid die seëning oor hierdie diens. Heer Vader, mag die gees in hierdie plek volmaak. Mag die woord wat uitgaan nie vir myself al wees nie, maar van U af, Heer. Heer Vader, ek bid dat wat ook al mense deurgaan, aanval, Heer Vader, Heer, in hierdie huis, verklaar ek die werk van die vijand machteloos en krachteloos. Hy het geen reg om hier te wees nie. Ek sê dankie daarvoor, Heer, in die naam alleen, amen en amen. Julle mag julle sitplekke neem. God's goed, amen. Kan dit net verklaar, hierdie was een amazing week gewees en ek lees gou vir julle 1 Kronieke, die 21ste hoofstuk, die 13de vers, het sê, daarop sê David vir Gad, ek is baie benoud. Laat my toch in die hand van die Here val, want sy barmhartighede is baie groot, maar laat my in die hand van mense nie val nie. Ons sluit ons oor, Heere Vader, ek bid 'n seëning oor die woord wat so pas uitgespreek is, in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. Ek dink so amper val ek hier om. Sien, dis wat gebeur as jy jou oë toemaak en rondloop. Ek dink so bietjie hierdie week oor omstandighede wat ons onsself inval en ek lees hierdie storie in 1 Kronieke van David. En ek dink ons vind onsself gereeld in hierdie situasie. Sodra jy weet wie van julle service jou eie kar of werk in jou eie kar. Ek is een van daai mense, ek service net my kar. Deur om die e-filter oop te maak, hy korte service, dan gaan ek, want wat ek van mechanics al weet, is baie gevaarlik. Wie se man, of wie van die mans hierso, as jou vrou sê, kan ons asseblief hierdie doen? Dan moet jou vrou net geduldig wees, sy hoef jy nie elke 3 maande te vra nie, jy sal dit doen. Amen. Ek dink aan hierdie situasie wat David in is, David wil die volk tel, hy wil bietjie weet hoe sterk is die weermag, hy wil weet hoe sterk, wie kan hulle aanvat, hy wil bietjie strategies begin beplan. En so dink ek ook, in ons eie lewens wil ons bietjie strategies beplan, ons wil dinge doen, jy vrou wil winkel toe gaan, dan sê jy, maak 'n lysie. As jy sonder 'n lysie gaan, dan gaan ek elke 5 minuut hoor, ting, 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 soos wat die foon vibrei. Reg? Of dieselfde as ek saam met hom met winkel toe gaan, prys die Here vir my vrou. My vrou is een van hulle, sy, as sy winkel toe gaan, weet sy wat sy wil kry. Maar ek was saam met mense in 'n winkel, dan weet hulle nie wat hulle wil kry, dan loop hulle rond in elke rakkie, en dan weet hulle nie wat is die goedkoopste product nie, dan wil hulle eers kyk, strategies, wat is die goedkoopste, die beste koop. Amen? Allemaal met my. Koop so. Kijk, vir jong mense, kom ek stel dit so. Wie het al ooit na onderwijzer toe gaan, dan skiem jy is vandag nie lus vir die onderwijzer nie, soos as strategies, dink jy bietjie terug, hierdie onderwijzer jy vandag al gesien, laat jy hulle klas kan bang. Allemaal is skuldig. Kyk, David kom met 'n plan om strategies uit te vind, hoe sterk is hy weermag, hoe ver kan hy gaan, en hy gaan kyk, en ek lees vandag, dit is amazing hoe baie mense daar was, hulle praat van 1100.000, so as ons dit vat in vandagse wiskunde, dit is 1.1 miljoen, wat alleenlik in Israel was, oor die 400.000 mans, wat in Judea was, allemaal wat reg was om te veg, dis hoe sterk sy weermag was. En hy lees hierheen, ek dink nog as ek so weermag moes hê, moes dit redelik makkelijk vir my wees om enige vyand te verslaan, want het genoeg manskap. As ons dit vat, het 3 mans om 1 persoon te verslaan, dis redelik makkelijk, teenoor my vyand. En ons dink so in ons omstandighede, wanneer ons siek is, dan dink ek, het ek die regte medikasie om hierdie siekte te oorwin. As ek 'n kopseer het, drink ek 'n Panado. Of ek drink 'n Compro. Of whatever. As ek bietjie allergie het, ja, at allergies hierso. Ek drink daai goeders, want ek weet ek kan die siekte oorwin. En ek dink bietjie aan die David, het 'n ou met die naam van Joab, prys die Here vir Joab, hierdie ou se karakter. Hy kom hierso en David gee vir hom 'n instruksie om die volk te gaan tel. En Joab sê vir hom, hy sê, my Heer, luister gou vir my, ek glo vast, dit wat ons het, kan God verdubbel as dit nie genoeg is. Ek glo God kan hulle sterker maak as ons in gevegte is,
ongeacht van wie die vijand is, als het Godse wil is. Hij zei, maar waarom wil u die volk, waarom wil u die volk laat zonde? Sien dat u aan gedink, dat dit was nooit Godse wil geweest, dat die volk getel moest word. Het was nooit Godse wil dat David moest weet hoe sterk hulle is. Nee, het was nooit Godse wil geweest vir David om strategisch te dink. Wat gedink in ons eie levens is hoeveel kere is strategisch of statistics die belangrike aspek in my lewe. Ek wil ietsie gaan doen, dan is my finansies nie genoeg nie, ek kan dit nie doen nie. Die Here vra, betaal jou tiende, en dan is ish. Nie vandag nie. Of ek dink, God sê, help die persoon. En dan sê, Here, jy weet, omstandighede op die oomblik. En ek dink hierso, en God, David kom, want God kom swaar op Israel neer. God is besig om op Israel te hamer oor die sonde wat David gedoen het. God is besig om Israel rarig seer te maak oor die sonde. En David kom en hy pleit voor Here, hy sê, Here, help my, vergewe my hierdie oortreding, want ek weet ek het swaar gesondig. Ek besef nou eers, ek was verkeerd. Ek is bietjie spyt. Wie was al ooit spyt? Weet, hulle sê, spyt kom te laat. En die probleem is met spyt, is ek kan niks doen om dit te verander nie. Sien, hoeveel keer het ons nie al iemand seer gemaakt in ons levens, en ek kan niks doen om dit te verander. Want ek spyt al. Ek spyt dat hierdie persoon nie meer deel van my lewe is nie. Ek spyt dat ek ietsie gedoen het om my persoon seer te maak, maar ek kan niks doen om die tyd weer terug te draai. En ek dink so bietjie oor hierdie ding. Jy weet, ek is 'n persoon, as ek die Bybel lees, dan dink ek bietjie aan die wit spesifieke woorde, soos hy spyt. Ek jammer, want ek weet dat swaar gesondig, en ek kan so bietjie, en dis 'n ding wat pastoor Ben in my kop gekry het, en ander pastoor wat ek geken het al ewig gesê, ek dink, en so, nou dink ek, jy weet, ek probeer dieper kyk wat aangaan. En ek sien van hierdie eerste instruksie af, met die waarskuwing, hy moet dit nie doen nie, tot die daad waar hy dit gedoen het, met die oortreding, die straf wat hy gekry het, hoeveel keer word ons nie gestraf, omdat iemand ons gewaarskei het, en ons het nog steeds aangehou met wat ons doen nie. Nou praat ek met die jong mense. Hoeveel keer het iemand vir jou gesê, moenie hierdie doen nie, jy gaan seer kry. Of die lekkerste ding is, as jy by skool is, en 'n ander ou sê vir jou, moenie hierdie lyn kruis nie, jy gaan seer kry. En die fighters begin lag. Maar wanneer die streep getrek word, die waarskuwing was die streep wat getrek word, en God sê, die is die boundary, I don't want you to cross that, that is the point where I want you to stay. David luister nie, en Gad kry instruksie van God af, om vir hom 3 strawe te gee. Sien, die eerste ene is dat al hongersnood vir 3 jaar lang in Israel sal wees. Die tweede straf is dat David vir 3 maande lang van sy vijande af sal moet wegvlug. En die derde een is dat daar spesiekte en God se wraak oor Israel vir 3 maande sal wees. En David antwoord God en hy sê, ek is baie benou. Hy sê, ek is rarig in so omstandighede dat ek nie weet wat se kant om te draai nie. Wie was al so in die moeilikheid by iemand, en dan sê iemand vir jou, jy kan jou straf kies. My pa het so gemaakt, dan sê my pa vir my, toe ek op school was, dan sê vir my, jy kan kies, of jy is gehok vir 6 maande, of jy vat 6 ouwe. En dan worry jy bykie, dan werk jy uit, wat beteken dit om gehok te wees nou weer? Wat beteken dit? Wat gaan met my gebeur? Wat gaan weggevat word? Wat is die type straf, kyk ek nou, wat is die vonnis gaan in my lewe gebeur? En dan dink ek aan die houwe, en dan dink ek my 6 houwe, dit gaan seer wees, maar dit is verby. Dit is klaar. David sê, hy sê, wat ek eerder in die hand van God vat, want sy barmhartigheid is groot. En toe ek die woorde hoor, dink ek dadelijk aan 'n man met die naam van Heskia.
Heskia se koning, hy kom in koningskap op 'n redelike jongerige ouderdom. En toe hy koningskap oorvat, toe vra hy die priesters om hom te kom verduidelik wat God se wil is, want hy weet sy voorvader Dawid het 'n verhouding met God gehad en hy wil seker maak dat hy in daai selfde voetspore val. Sien, hoeveel van ons weet nie dat van iemand wat 'n verhouding met die Here het nie en ek wil in daai selfde voetspore volg. Ek wil daai selfde verhouding hê. En Heskia kom en hy ruk die hele land reg, want die priesters het die woord so verdraai, klink dit nie bekend. Die woord wat verdraai word om hulle eie wil uit te beeld. En Heskia, jare later, nadat hy die land reg ruk het en alles, nou lê hy op sy doodsbed en daar kom 'n man met die naam van Elisa. En God sê vir hom, sê vir hierdie man, is klaar. Sê vir hom, vandag, maak jou sake reg, want vandag nie sterf. Hy loop sy doodsbed en die profeet kom by hom uit en hy sê vir hom, luister, die omstandighede is verby, alles is klaar, jy gaan dit nie meer maak nie, jy maak jou sake met jou familie reg, kry so lank reg wie die volgende koning is, want is verby. Hoeveel keer in ons lewens was ons nie op daai punt waar het gelyk het asof het verby is? Ek dink toe ek net klaar gemaak het met skool, toe wonder ek, hoe gaan ek 'n werk begin doen? Hoe gaan ek begin vorentoe beweeg? Hoe gaan ek eendag 'n huis kry? Hoe gaan ek eendag 'n familie bou? Dit het so onmoontlik gelyk, die omstandighede waarin ek was. En ek kyk en ek sien Heskia draai om en hy begin huil voor die aangesig van die Here. Hy sê, Here, U ken my hart. U weet wie ek is. Here, asseblief, laat dit nie vandag wees. Sien, ons is so geleer om in ons omstandighede op te gee. Ons is so geleer om in ons omstandighede hoop te verloor. Sodra iemand sê, die situasie is dood, jy gaan nie verder kan gaan, jy gaan dit nie kan maak nie. En dan hou ons op, ons trek terug. Dis, ons dink in plaas van dat dit 'n detour is, ek gaan vertel julle 'n storie gou. Ou Jan en Koos ry van hier van Boksburg af en hulle is op pad Harrismith toe. Terwyl hulle so ry, nou sien hulle bord en die bord sê, jy weet, eerste ene is Harrismith 300 kilos. Ouens ou kyk cool, hulle march, hulle gaan, hulle ry. Kom later en hulle sien 'n bord Harrismith 250 kilos. Ouens is happy hulle raak, maar hier kry hulle papwiel. Maak die wiel reg gehou, puncture, wat daar gaan. Hulle ry, hulle kom by 'n bord en dit sê Harrismith 150 kilos. Ja, ons raak nou 'n bietjie bly, want hulle kom 'n bietjie nader, maar nou raak hulle 'n bietjie dor, so hulle maak 'n pitstop, hulle koop hulle koeldrank, nou het hulle nie genoeg geld nie, hulle skiem toe, okay, hulle gaan dit net vat en baie weet dit, be worry. En hulle kom by 'n bord, en die bord sê, Harrismith left. Piet sê vir Koos, ag, kom ons kom maar môre weer terug. Ons sit in sulke omstandighede in ons lewens waar die afdraaibord sê draai links hierso, dan sê ons nee, kom ons kom môre maar weer terug. Hoeveel keer hierdie gedagte het laasweek in my kop gepop, hoeveel keer het ons nie in ons lewens as gevolg van omstandighede per ongeluk in plaas van die snoeskop knoppie op die lewe te druk, die alarm heeltemal afgesit nie. Ek was op pad om iets te bereik, maar omdat dit nie nou moontlik was nie, in plaas van om die snoes knoppie te druk, om dit bietjie later aan te pak, om dit later weer gou te gee, het ek heeltemal daai alarm gestop. En Heskia sit in sy lewe op hierdie punt, waar dit onmoontlik lyk om vorentoe te gaan, dit lyk onmoontlik om op te staan, dit lyk onmoontlik om sy koninkryk nog te regeer. En hy draai om, en in plaas van om die wekker af te sit, en te sê, hy is klaar om op te gee, druk aan daai snoesknoppie op die dood. En hy praat met 'n heilige, 'n kragtige, 'n vlekkelose God. Hy sê vir die Here, asseblief, ken my hart. U weet wie ek is. U weet wat ek gedoen het. U ken my werke. U weet waar my hart is, asseblief. En God sê vir die profeet is op pad uit, die profeet is by die voorportaal op pad, volgende mission toe. En God stop hom, hy sê, draai terug, sê vir Heskia, ek sal vir hom nog 15 jaar gee.
sien net daar, toe dink ek aan die volgende vers, 1 Johannes 2 vers 1. Daarop, dit sê my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Ek begin klaarmaak. Ek dink, Hiskia het besef, hy het 'n voorspraak by die Vader. Hoeveel van ons is nie in situasies, sien, die woord voorspraak hier, so die Griekse woord wat hier gebruik word, kan vertaal word, en dit word vertaal in die King James weergawe as advocate. Ek advokaat, verstaan julle, ek prokureer wat my instaan by God. Sien, die probleem is, my prokureer kan nie veel doen as hy my nie ken. Sien, daar waar David in hierdie situasie was, in hierdie omstandighede waar hy benauwd gevoel het, waar sy omstandighede onmoontlik gelyk het, waar hy nie geweet het, waartoe gaan hy beweeg nie, omdat sy God om geken het, het sy God geweet, hy kan hom help. Sien, die story gaan so aan, dat God een pestsiekte oor Israel stort, en dinge lyk so onmoontlik, dit lyk asof hulle nie verder kan aanbeweeg, dit lyk asof hulle omstandighede dood is, en David en 'n paar manne gaan, en hulle trek roukleed aan, en hulle gaan bid, en hulle sê, Here, asseblief, lig U aan, ons kan nie meer nie. Sien, dit was sy straf, sy verdiende loon. Ek dink so aan Romeine wat sê, want die loon vir die sonde is die dood. Hulle het verdien wat hulle gedoen het. En God sien hulle. En hy het op hierdie stadium die engel van die Here uitgestuur om Israel te verwoes. Om mense dood te maak. Om seer te maak. As getalle vir David belangrik was, dan gaan hy getalle begin wegvat. Sien wat het een ding agtergekom in my lewe tot dusver. Is ek aanbid 'n jaloerse God. Ons sing my liedjie, You Give and Take Away. Ek aanbid 'n jaloerse God, wat die mag het om vir my te gee die wêreld. Hy het die mag om vir my te gee wat my hartsbegeertes is, besef julle dit? Maar het ook die mag om die hele wêreld vir my te ontneem. Net om my aandag weer bietjie te kry, net voor die dienste speel ons daai liedjie, Sometimes it takes a mountain, sometimes a stormy sea, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Sien, dit het bietjie verwoesting gevat vir David om agter te kom waar sy krag lê. Strategies is getalle belangrik. Maar het besef, strategies maak nie saak by 'n God wie die wêreld geskep het. Laat my lot in U hande val. Het 'n barmhartige God wie my kan red. Het sy seun gestuur om aan 'n kruis te sterf. En daai seun het 3 dae later opgestaan. En 40 dae later opgevaar om as advokaat, as voorspraak vir my in te tree, wanneer ek val. Wanneer dinge vir my onmoontlik lyk, wanneer ek nie meer kan nie, dan vat hy vir my oor. Besluit ons oor. Ek weet met wie ek praat vanavond nie. Ek weet nie vir wie hierdie boodskap is nie. Maar dalk sit jy op so, in so'n posisie, dat jy nie meer weet wat se kant. Dalk sit jy in so'n posisie, wat jy nie seker is wat die antwoord is nie. Ek wil vandag vir jou sê, ek het 'n voorspraak by die Vader. Laat jou lot bietjie in sy hande. Kom bietjie terug op die plek waar
jou advokaat jou kan ken, kan weet wie jy is. Want zodra hy weet wie jy is, kan hy vir jou intree. Kan hy namens jou begin praat. Kan hy jou omstandighede verduidelik. Kom op die punt waar jy sê, Here, ek wil nie meer vir myself opstaan nie. Maar u, ek weet as u daar vir my is, is daar hoop. Omdat u met my is, I am going to see a victory. As ek vanaand met jou praat, en omstandighede lyk dood, omstandighede lyk verwoes, staan op en sê nie meer nie. Staan op en sê, van vanaand af, gaan my God weer vir my optree. Van vanaand af gaan my God weer vir my instaan. Van vanaand af gaan my omstandighede in my Godse hande gelaat word. Heer Vader, ek bid vir elke persoon wat staan. Elke persoon wat sê, Heere, laat my lot in u hande val. Heer Vader, u is een genadige God. Maar u is ook een jaloerse God. U is een God wie nog nooit teleurgestel het. U is een God wie nog nooit opgegee het. Heer, hoeveel keer moes die Israëlieten nie verwoesting ondergaan en net so dat hulle kon terugroep. En dan kom Jesus en hy sê, ek is die goeie herder en my kudde ken my. Heer, Vader, wanneer ek verlore is, mag ek die stem weer hoor. Mag ek weet waar u is en mag ek weet my veiligheid, my bewaring is in u hande. Ek sê dankie daarvoor in u naam alleen, Here. Amen en amen. Ons kan sê. Die muzikante kan vir my voren toe kom. En ek, so laaste gedachte wat ek wil deel. Sien, terwyl omstandighede onmoontlik lyk, terwyl omstandighede baie keer erg lyk, is dit werklik waar as gevolg van ons keuse wat ons self onttrek. Sien, dat so twee mense weer ken. En hulle het dieselfde neiging, sodra omstandighede vir hulle ongemaklik word, sodra omstandighede nie gaan soos wat hulle dit wil hê nie, dan onttrek hulle van alles en almal af. En ek dink so aan Moses wat opgegaan het na Berg Sinai toe en hy is besig om te bid, hy is vir oor 'n maand al weg. Hierdie mense dink hy seker dood, die Israëlieten sê hierdie man het sekerlik vergaan in die berge, want hy moes nou al terug gewees het, terwyl God besig is om met sy vinger die 10 gebooie uit te skryf. Besef hulle nie wat gebeur nie, en hulle draai hulle oë na aan 'n God toe, kind van die Here, ek wil hê jy moet verstaan, al lyk dit nou onmoontlik, al lyk dinge moedeloos, God is besig om te werk, God is besig om jou uitweg te maak, Here, gaan vooruit, en maak my paaie gelyk, amen, dankie julle.